Hallo maat, ek is juffrou Alicia. Wat is jouw naam? Hallo maatjies by die huis. Hierdie is juffrou Shirley en ek is baie opgewonde om weer 'n geleentheid te hê om bietjie in te kom loer en julle bietjie te kom groet. Goeiemôre maatjies. Ek wil net sê vir julle, dit is juffrou Wilna hierso en almal van julle ken my. Ek stel my net voor. Goeiedag maatjies, aso, weer juffrou Shirley hierso. Juffrou, hoop julle het 'n heerlike dag gehad gister. En onthou julle, ons het mos gister gesels oor ons tema vir die week en ons het gesê dit gaan oor gesonde kossies. Of 'n gesonde dieet of 'n gebalanseerde dieet. En dit gaan ons maar net oor reg te kossies eet. Nou, net weer so vinnig maatjies, kan julle onthou ons het na hierdie prentjie gekyk. Toe kyk ons na hierdie prentjie. Die tannie daar met die lekker sweeties. Onthou julle? Lekker cupcakes. Onthou julle? En koeke hiervoor. En ja, daai lekker arbei roomys. Onthou julle? Toe het juffrou mos nou vir julle ook gevra, wat is julle gunsteling soetigheid of iets wat souterig is? En toe het baie van die maatjies gesê hulle hou van sweeties, soos op hierdie prentjie, en party het gesê hulle hou van roomys, en party het gesê hulle hou van lekker taart, en party het gesê hulle hou van chippies, en party het gesê hulle hou van koeldrank of sappies. Julle onthou mos, nee maatjies? Ja. Nou, vandag gaan ons praat oor gesonde kossies of hoe om gesond te eet. Maar wat belangrik is maatjies, onthou julle juffrou het mos gesê, dis belangrik om regte kossoorte te eet. Hoekom? Hoekom nou weer? Wie kan onthou? Mooi. Ons het gesê dis belangrik want ons wil hê julle moet gesonde tande hê, julle moet gesonde oogies hê, julle moet gesonde lyfies hê en julle moet kan groot word soos pappa en mamma en selfs tog dalk soos ouma en oupa. Julle moet groei. Maar as ons nie altyd gesonde kossies eet nie, dan wat gaan gebeur, maatjies? Julle tande gaan vrot. Julle gaan nie mooi kan sien nie, julle gaan sukkel met sig. Julle gaan altyd siek wees, julle gaan altyd by die dokter moet wees. So ons wil nie altyd siek wees nie. En ons wil nie vrot tandjies hê nie. Nee, en ons wil goeie sig hê. Nou kom juffrou wys net vinnig vir julle. Kyk, juffrou gaan nie baie hieroor praat nie, want juffrou Alicia en juffrou Wilna, hulle gaan ook vir julle deur die loop van die week nog meer vertel oor wat gesonde kossies is. So juffrou wil net hê ons moet vinnig kyk na hierdie bord kossie hierso. En dan moet julle net vir juffrou kan sê, wat sien julle hierso? Wat sien julle hierso? Kyk daai lekker bord kos. Ek sien vleis hierso. Lekker vleisies, lyk amper so steak of iets. Ek sien mielies. Ek sien, is dit komkommer? Hierdie lyk vir my soos komkommer. En ek sien tamatie. Ek sien 'n avokado peer hierso. En ek sien, wat sien ons nog hierso? Ons sien 'n krui of twee hierso. Ja, en wat nog? En hierdie lyk vir juffrou soos suurlemoen. Ja. So hierdie lyk vir my na baie gesonde bordkos. Nou 'n goeie of 'n gesonde bordkos, maatjies,
sal altyd iets in het met vleis, iets soos mielies of pap, goeie groente. Hier is ons groente, soos wat jy vrou nou vir julle gewys het. En weet julle, nie net hierdie bord kos nie, maar selfs party van julle hou nie van dit nie. Maar selfs sop, groentesop, is net so goeie gesonde bord kos. Daai groentesop wat mama gewoonlik vir julle maak wat so lekker is, bevat verskillende groente. Kyk daar so. Ek weet nie of julle mooi kan sien nie. Maar daar so het jy jou groen groente. Dit lyk soos wortels. So, hierdie is 'n gesonde bord kos. Hier is ons niks in van soetigheid nie. Hierdie sweeties en koeldrank en roomys en koekie nie. Hierdie bord kos is om jou net die regte energie te gee. So jy moet seker maak, as jy gesond wil eet, eet jy goeders soos vleis, wat jou proteïene is, jy eet goeders soos jou mielies, of graan, al die goeders wat soos jou koolhidrate in het en so aan, en ons groente en vrugte. Vrugte is nou nie hier nie, maar vrugte is baie gesond, maatjies. Want in paar van ons vrugte kry ons al ons vitamiene, soos die limoene. Die limoene is baie goed vir julle om nou te eet, veral nou dat ons nader aan die winter is. En dan het jy soos, jy vrug nou nie 'n prentjie hierso nie, maar jou suiwelprodukte, soos jou melk en jou kassies, al die goeders is gesonde kosties om te eet. So as mama vir jou die soorte kosties gee, moet jy dit eet en jy moet dit klaar eet, want weet jy hoekom? Dan gaan jy sommer 'n sterk seun of 'n dogter wees. Jy gaan al jou tandjies behou. Jou oë gaan jou nooit probleme gee nie. Jy gaan so goed sien. Jy gaan ver sien. Jou beentjies gaan jou altyd dra, jy gaan haar kloop, jy gaan spring, jy gaan 'n bal kan skop, van jou bene gaan sterk wees, jou liggaam gaan so sterk wees, jy gaan nie sommer net so siek word en dokter toe moet gaan nie, van hoekom, jy eet gesonde kosies, en jy eet alles wat jy moet inkry vir jou liggaam. So maatjies, probeer asseblief om gesond te eet, hou by dit, moet nie elke dag huil vir sweeties en koekies nie. Dis nie altyd gesond nie. Ok, jylle moet verder 'n lekker dag hê. Lekker speel by die huis, tata maatjies. Hallo maatjies, juffrou Wilna is weer terug. Ek het gauw maatjie uitgerol. Ons gaan gauw oefening doen. Ek staan hier so op my maatjie. Jy hoef nie op 'n maatjie te staan nie. Dan gaan staan jy op jou tone. Lig jou op jou tone. Nou gaan ons op ons tone loop. Loop op jou tone. Op jou tone. Op jou tone. Heeltyd op jou tone. Nou gaan ons van ons tone af spring en gaan stil staan. Spring, oop, spring toe. Spring, oop, spring toe. Op jou tone. Ons loop op ons tone, maatjies. Vorentoe, op ons tone. Kom ons kyk of ons agtertoe op ons tone kan loop. Agtertoe, op jou tone. Is goed om te balanseer. Kan jy op jou tone spring? Op jou tone. Oeh. Nou gaan staan ons weer plat. Plat. Op jou tone. Plat. Op jou tone. Maatjie, balanseer. Jy kan jou handjies uitsit as jy wil. Plat. Op jou tone.
Dis ons oefeningkie vir vandag, maatjies. Juffrou wil nog gaan gou nog ietsie doen. Ek is nou weer terug by jou. Hallo maatjies. Ons gaan nou vandag gaan ek bietjie saam met julle 'n storie lees. Ek het nog 'n storieboek gaan haal. The Wheels on the Bus. Daar's 'n liedjie ook daarvan. Ek dink ons moet dit sommer sing terwyl ons die boek lees. Sien julle, kyk hoe sit hulle almal in die bus. Ek dink hulle gaan skool toe. Maar kom ons kyk. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round all day long. Kom ons kyk gaan na ons prentjies, maatjies. So hier is ons die bus. Hier so is die wiele waarvan hulle gepraat het, wat so in die ronde ingaan. Dan kan julle sien, dit is 'n sirkel, maatjies. En kyk, hier is 'n kameelperd en 'n hasie. En kyk, hier is ook 'n dil met 'n serpie. En kyk, hier is 'n ou klein naby. Nou kom ons kyk, wat kom nog, maatjies? The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all day long. Dit lyk of dit reën, maatjies. Kyk toe, kyk al hierdie druppels wat van hierdie wolkies afval. Ooh, en kyk, hulle het sambrele ook. Sien, hierso is die wipers waarvan hulle gepraat het, dat die venster skoon maak. Hy swish, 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 so. Nou kom ons kyk nog, maatjies. The horn on the gas... Excuse, maatjies. The horn on the bus go beep, beep, beep. Beep, beep, beep. Beep, beep, beep. The horn on the bus go beep, beep, beep. All day long. Hulle druk die toeter. Kyk daar. Hy druk die toeter van die bus. Want hierdie karretjie gaan amper in hom vastry. So toe druk hy 'n bietjie die toeter. En kyk, hier is die bere wat waai. Hier is 'n voeltjie in die boom. Hier is twee klein muise maatjies. Sien julle? Nou kom ons kyk nog. Maatjies, kyk, daar's 'n vis ook. The bell on the bus go ding ding ding, ding ding ding, ding ding ding. The bell on the bus go ding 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 all day long. Hierdie klokkie moet hulle lei as hulle af van die bus wil afklim. Kyk hoe sit almal. Hulle wag totdat hulle by die skool is. En kyk hier bestuur meneer Kat. Sien julle? Nou kom ons kyk nog. The engine on the bus go brum brum brum. Brum brum brum. Brum brum brum. The engine on the bus go brum brum brum. All day long. Sien, maatjies, hulle is nou by die skool. Kyk toe. Daar is al die maatjies wat saam in die bus gery het. En kyk, hier is tot 'n reënboog. En ek sien daar's twee beertjies wat daar so staan. En kyk, hier skoenlappe. En kyk, maatjies, hier gaan die bus. Hy gaan nou hierdie maatjies na die ander skool toe vat. Maatjies, die storie is klaar. Wat sê ons as die storie klaar is, maatjies? Fluit, fluit, my storie is uit. Baba maatjies. Maatjies, julle moet 'n lekker dag hê. Ons is baie lief vir julle. Baie baie lief vir julle en julle moet gaan vertel van Jesus se wonderlike werke ook, hoor? Tata. Sien jy vir julle weer môre. Onthou, speel lekker saam by die huis.
Tata, maatjies. Tot ziens, maats. Ons sal weer vir julle kom kuier.